Vandag 'n spesiale boodskap aan die skole. Na 'n lang periode van inperking en julle kan sien in my hare, ek sal geen haarinspeksie kan deurkom nie. Vir ons almal voel dit soos 'n tronkstraf. Wat dit vir ons nog moeiliker maak is om nie ons kinders te sien deelneem en presteer op sportgebied, akademiese gebied nie. Ek dink vandag 'n spesiale woord gaan uit na al die skole daar buite. Die skole waarby ons betrokke is. Afrikaans Hoër Meisieskool Affies, Afrikaans Hoër Seenskool Parel Gim, Sekunda Hoër, Hooggenout, Ermelo, elkeen van die skole waaraan ons bydra, Boland Landbou. Vir ons dink ons in hierdie moeilike tye aan julle. Ek weet in 'n matriekjaar jy vanaand gaan sokkie het en jy by die naweek rugby gespeel het. Ongelukkig is hierdie goed ons nie op die stadium beskore nie. Maar ek kan julle versekering gee. Die son sal weer skyn. Julle sal weer 'n geleentheid kry. Julle sal weer al die goed doen wat lekker is. As julle gelukkig is, sal julle kan plet toe gaan vir die matriekvakansie hierdie jaar. Maar weet dat die Hemelse Vader sy hand oor elkeen van julle hou. Weet dat al hierdie goed saamwerk om vir julle elkeen 'n beter toekoms te gee. Dat dit wat julle vandag prys gee, sal julle môre in oorvloed terug ontvang. Ons dink aan onderwysers wat ingeperk is, wat nie kan kontak maak met die kinders nie. Ek weet daar's baie druk op skole. Mense wat nie meer skoolfondse kan bekostig nie. Borge wat nie meer kan betrokke wees nie. Ek kan julle ook die versekering gee dat sonder onderwys in hierdie land ons land nie kan bestaan nie. Môre is nog 'n dag. Ek dink aan skoolhoofde en ek dink aan elke ander ou wat moet seker maak dat 'n skool funksioneer. In hierdie tye kan ons net hoop en bid dat dit so gou as moontlik sal verbygaan. Maar alles wat nou gebeur is om te verseker dat ons land beter en gesonder aan die ander kant uitkom. Ons wil die versekering gee dat jy elke dag in ons gedagtes en ons gebede is. Elke matrikulant wat amper moet begin voorberei vir 'n eindeksamen, ons dink aan julle. Ons hoop die tye wat voor lê gaan baie vinnig, baie makliker raak. Ek kan nie anderster as om af te sluit met woorde wat ek al reeds by ander skool gebruik het nie. Matthew West het 'n liedjie wat sê grace wins. And I'm living proof that grace wins every time. Sterkte, sterkte met julle voorbereiding. Die mamas daar buite wat onderwyseresse geword het. My hart gaan uit na julle. Ons is amper by die einde. Lekker dag.